Hallo, ek is Eline en ek gesels met Dr. Mark Opperman. Hy het 'n praktyk in Johannesburg. Dr. Mark Opperman Aesthetics. Welkom Mark. Dankie Eline. Mark, jy is nou al vir 23 jaar besig met estetiese medisyne. Wat is die gewildste behandeling wat jy die meeste al gedoen het? Weet jy Eline, ek dink daar's twee wat ons kan sê die toets van die tyd weerstaan. Ons kyk na ons neuromodulators in die gebruikstaal Botox. Ek wil net noem Botox is 'n geregistreerde handelsnaam. Soos ons Benado het wat parasetamol is, het ons botulinum toxin wat in Suid-Afrika onder 3 name verkoop word. Ons het Botox, ons het Dysport en ons het Xeomin. Kan dit in enige ander naam wees of is dit die enigste 3 wat? Dis die 3 wat in Suid-Afrika beskikbaar is. Daar's wêreldwyd baie ander geregistreer, maar hulle is almal dieselfde basies. Ek dink hoekom hierdie spesifieke behandeling so populêr en so lankstaande is as gevolg van dit wat die behandeling doen. Botox inaktiveer senuweeëindes by die spier. So dit verminder die spier se vermoë om saam te trek. En dit gee dan vir ons 'n versagting van lyne. Ons gebruik Botox spesifiek vir die behandeling van dinamiese lyne, met ander woorde lyne wat ons sien as gevolg van beweging. En hier kyk ons na die voorkop, ons kyk na die frons tussen die oë, ons kyk na die lyntjies om die oë, die laglyne. En dit gee vir ons 'n versagting in die gesig. Ons moet verstaan dat hierdie behandeling is veilig en die veiligheid lê in presies dit wat dit doen en hoe dit werk. Soos ons 'n neuroeindplaat inaktiveer, regenereer die liggaam 'n nuwe ene. Die wonderlike ding daarvan is dan dat niks wat ons met hierdie behandeling doen blywend is nie. Dit neem effek oor 'n paar dae, hou 'n paar maande en dan begin die effek verminder. Hoe gereeld moet mens Botox gaan doen? Dit hang heel waarskynlik af van 'n paar faktore. Oor die algemeen is ons lewensduur van hierdie behandeling so 3 tot 4 maande. Dit gaan afhang van hoeveel eenhede ons op watter area ingesit het en hoe sterk daardie spiere is. Wat ons moet verstaan is dat elke pasiënt reageer 'n bietjie anderster. Ons metabolisme, ons regenerasiekapasiteit verskil en dus kan die lewensduur van hierdie behandeling nie presies aangedui word nie. Elkeen gaan verskillend reageer. As ons jong pasiënte het wat begin met vandag is dit al jonger en jonger. Ek dink 'n goeie ouderdom om dalk te begin met 'n bietjie van 'n neuromodulator is hier in jou middel 20s, miskien in jou vroeë 30s, net om rustende lyne wat besig is om te verskyn sagter te maak en te voorkom. Dis baie moeilik as ons reeds diep lyne, veral op die voorkop tussen die oë en om die oë het, om hulle heeltemal weg te neem. Dit neem tyd. Die vel vou en soos as ons 'n kreukel in 'n hemp instryk, dan moet ons gewoonlik die hemp oorstryk en dan sien ons nog 'n bietjie van die kreukel en dan op die einde dan was ons hom oor en begin heel voor. So as 'n mens dit van die begin af reg doen, dan vorm daai diep kreukels nie. Dan het ons fillers, ons tissue fillers waarvan ons praat. Nou, hierdie is hyaluronsuur produkte. Hyaluronsuur is 'n natuurlike deel van ons velselsamenstelling. Dit gee vir ons struktuur en volume. En ons gebruik hierdie dan in 'n gelvorm wat ons in die gesig kan inspuit. En ek vergelyk altyd hierdie fillers met polyfiller. Ek dink almal van ons is bekend met polyfiller. As ons 'n kraak in 'n muur het, dan maak ons hom met polyfiller toe. As daar 'n duik is, kan ons hom mooi toepleister. Ons kan selfs bietjie struktuur gee, soos wat ons
mieresalpleister ensovoorts. So daar is waar ons tissue fillers inkom. Hier kyk ons na die behandeling van volumeverlies, veral in die tempelarea, in die middelste deel van die gesig. As ons jonger is, dan kyk ons bietjie na lippies om lippe bietjie meer sensueel en vol te maak, maar ons kan dit ook gebruik as ons die regte tipe filler gebruik om struktuur aan die gesig te gee. Met ander woorde, ons die kakebeen bietjie meer definieer, waar ons se ken bietjie meer struktuur gee of bietjie meer laat projekteer of selfs bietjie laat afdraai. Een van die meer gespesialiseerde behandelings wat ons hiermee kan doen is om neuse bietjie te verfyn of 'n neuspunt bietjie op te tel of 'n knop op die neus weg te steek en dan ook traan deformiteite wat in die middel van die gesig vorm, waar dit ons moeg en tam en selfs bewoe lyk. So daardie twee is al vir soveel jare op die mark. Ons het nou produkte hier in Suid-Afrika beskikbaar wat al meer as 25 jaar wêreldwyd gebruik word. Hierdie is een van my gunsteling behandelinge, ons biostimulators. Nou net om te verduidelik, 'n biostimulator is iets wat ek in die vel of in die liggaam inspuit en dan gaan dit 'n cellulêre reaksie veroorsaak. Met ander woorde, dit is 'n natuurlike reaksie. Die biostimulators word heel waarskynlik of meeste van die tyd met polylaktiese suur gemaak. Dink bietjie as ons oefen en dan versamel ons laktiese suur in ons spiere, so jy kry daai seerstyfheid. Dit is as gevolg van die inflammatoriese reaksie wat daar plaasvind. So as ons hierdie produkte in die vel inspuit, het ons 'n cellulêre reaksie wat 'n immuunrespons veroorsaak en dit help dan met die selle wat veronderstel is om kollageen te gee. Almal se kollageen begin afneem van ons 20's af. Nou, kollageen is die deel van die vel wat vir ons krag of sterkte en struktuur in die vel gee. En as ons kollageen begin afneem, nou begin ons ouderdomsveranderinge sien. Die grootste ouderdomsveranderinge wat ons begin sien soos kollageen afneem, is laksiteitverandering in die vel. So 'n maklike manier om dit te kyk is as jy jou wang vat en jy kan die vel wegtrek. Ek het 'n behandeling gehad in my gesig, so ek kan dit nie doen nie, maar ek kan dit in my nek doen. So jy kan sien as jy die vel gryp en jy kan hom so wegtrek en hy trek soos 'n rekkie. Dit is as ons laksiteit in die vel het. En dan sien ons dat die vel begin sak. Nou 'n goeie manier om daarvoor te kyk, en almal van ons doen dit, veral die vrouens, maar ek doen dit ook in die spieël in die oggende, is as jy jou vingers so sit en jy alles sak so bietjie. So 'n baie goeie manier om daarvoor te toets is as ons vinger op die tempel sit en ons tel die vel op en alles hier tel op. So of ons sit hom hier op die wangbeen en ons lig bietjie op. Nou daai versagting of sagging van die vel lei tot ander simptome. Ons sien ander goed. Ons begin die jowliness sien. Ons begin die nasolabiale lyne sien en dit is as gevolg van swak ondersteuningsstelsel binne in die vel. So kollageen wat begin afbreek. Dan sien ons ook volumeverlies, nie net in die vel nie, maar van die onderliggende weefsel. Ek dink ons sal op 'n stadium bietjie doen, hoe benader ons estetiese behandelinge, want dit gaan absoluut oor medies, met ander woorde, ons moet 'n diagnose maak. Wat is die onderliggende rede? So ons sal daaroor praat, maar jou biostimulator spreek ook natuurlike volumeverlies in die gesig en in die vel dan spesifiek aan. En dan is daar ook die veroudering waar ons begin pigmentasieregulasies kry, die luminositeit of daai glans, daai lig wat uit die vel uitskyn, begin afneem, nou lyk alles dof. So daar werk jou biostimulators regtig goed. Daar is ander behandelings wat ook nou al baie lank op die mark is, en hier kyk ons spesifiek vir goed wat die vel aanspreek, ons chemiese afskilferings, ons energie
behandelings waar ons of lig of radiofrekwensie gebruik, maar hulle spreek absoluut omtrent almal kollageen en pigmentasie aan. So die grootes wat nou al vir so lank op die mark is maar jou neuromodulators, Botox, Dysport, jou verskillende vorm van weefselfillers, tissue fillers, en dan die nuus wat die estetiese wêreld reg oor die wêreld, maar dan ook in Suid-Afrika oor die afgelope paar jaar regtig opgang gemaak het, is jou biostimulator. So daardie is die grootes, en ek dink as ons die verskil tussen die verskillende modaliteite ken, dan is dit baie makliker om 'n oordentlike estetiese benadering te kry. Doen jy kry. die een of doen jy die ander een of doen jy 'n kombinasie van Nee, ons kan absoluut 'n kombinasie doen. Dit hang absoluut af weer eens van waarmee presenteer die pasiënt? Wat wil die pasiënt op die ou einde hê? Wat is die onderliggende redes en oorsake wat ek moet aanspreek? En dan besluit 'n mens, okay, hierdie is wat nodig is, ons moet hierdie met daardie modaliteit aanspreek, volumeverlies moet ons dalk met 'n filler aanspreek, velkondisies, sagging, laxity, luminosity moet ons dalk met 'n biostimulator aanspreek of met laser, ensovoorts. So, maar daardie is die grootstes wat ons het. Dankie, Mark. Lekker dag.